Voorsien in jou eie lewensonderhoud en leef binne jou vermoë. Voorsien in jou eie lewensonderhoud en leef binne jou vermoë. Paulus sê vir Timoteus, 1 Timoteus 6 vers 6 tot 9, die godsdienst, hierdie Christelike godsdienst, hierdie godsdienst waarin ek en jy is, die kruis van Jesus, Jesus Christus, as Jesus vir jou genoeg is, as jy tevrede is in die Here Jesus, dan is hierdie godsdienst vir jou groot wins. As jy tevrede is in Christus, as jy sê, Christus is eintlik wat ek wil hê, as jy op daai punt kan kom, dan kan niks verder jou trek nie. Nou sê hy verder, want ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie, en ons kan ook niks daaruit wegneem. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Maar die wat ryk wil word, hoor hy woorde, die wat ryk wil word, dis hulle wat in versoeking val. In allerhande versoeking. Nou, is dit verkeerd om te droom? Is dit verkeerd om groot te droom? Wie van julle was nog nooit oor see nie? Ek was nog nooit oor see nie. Daar's 'n paar hande, ek's bly. Nog nooit oor see nie. Wie van julle was al in die see? Nog nie oor see nie, maar in die see. Okay, wonderlik. Was ook al daar. Sê sien, dis die troos wat ek het. Ek was daar al in die see. Ek droom om 'n bietjie oor see te gaan. Ek het nie so groot behoefte nie. My vrou het 'n groot behoefte. Ek wil haar vat. Dit is vir my lekker om my vrou gelukkig te sien. So ek wil haar vat. En dalk sit jy hier in jou hierre huis en jy droom om 'n huis te koop. En dis 'n droom wat jy het. En is dit verkeerd om daardie drome te hê? Ek dink nie noodwendig so nie. Ek dink nie is noodwendig verkeerd om te droom nie, maar ek dink daar kom 'n probleem en die probleem van om jou lewe in te stel om aardse besittings bymekaar te maak, kan jy maklik in die posisie kom om die 10de gebod te oortree. Wat is die 10de gebod? Jy mag nie. Jy mag nie begeer nie. En jy kan maklik na iemand anders kyk en sê, maar ek wens ek het wat jy het. En die oomblik as ek dit doen, en die oomblik as ek begin kyk na iemand anders en ek wens wat hy het, dan begin ek die 10de gebod oortree. Nou hoorie, ek dink daar is 'n mate, die Here roep vir Adam en Eva, bewoon en bewerk hierdie aarde. Met ander woorde, daar gaan vooruitgang wees. Die Here het ons so gemaak om vooruit te wil gaan. So jy gaan aanvanklik 'n klein karretjie koop, dan kry jy 'n kind, dan koop jy 'n bietjie groter kar, dan kry jy nog 'n kind, dan koop jy nog 'n groter kar, en dan koop jy 'n bus later. Want weet, dis deel van die lewe vooruitgang. En dan gaan al die kinders uit die huis uit en ry met die bus die hele wêreld vol. Wat ek probeer sê, vooruitgang is deel van hoe die Here ons eintlik intern gewire het. Maar die oomblik wanneer ek begin kyk na ander en ek raak ontevrede oor waar ek is en ek kyk na jou en ek is ontevrede met waar ek is en ek kyk om my en ek raak ontevrede met my vrou, ontevrede met my kinders, ontevrede met my werk, ontevrede met my kar, ontevrede met my huis, dan kom ek in 'n situasie waar ek in versoeking kom om die 10de gebod te oortree en dit is om te begeer. Nou begeer ek iets wat ek nie kan kry nie, wat nie vir my beskore is nie, wat nie binne my, ek is net nie finansieel vermoed om dit te kry nie, en ek moet dit nie kry nie, en weet jy, met die 10de gebod koop mense vir hulle goed wat hulle nie behoort te koop nie, hulle maak skuld wat hulle nie behoort te maak nie, en hulle sit en hulle kry swaar elke maand wanneer die debiet orders afgaan, omdat hulle die 10de gebod oortree, maar ek kan nie nou daar oortreek nie, want dis oor 2 weke, ek moet nou oor die 8de gebod praat, maar dit is die probleem, want as ek die 10de gebod oortree, stel dit my op om die 8de gebod te oortree. Om op een of ander manier iets te vat wat nie aan my behoort nie, om my daai trekkie vorentoe te help. Weet, my finansies gaan my nie help nie, my werk gaan my nie help nie, nou moet ek myself help. En dit kan een van daai grys areas wees waar ek iets vat wat nie aan my behoort nie. En daarteen moet ek maak. Nou, ek en Dr. Rudy het in die week gepraat. Jakobus 2 vers 10 sê, as iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig te struikel, is hy skuldig ten opsigte van? Nou, ek weet hierdie vers maak nie is noodwendig sin nie. En ek gaan dit uit die hand van ons gesprek wil. Kom ons sou nou sê, ek weet nie of jy 'n verkeersbeampte vanoggend is nie, maar kom ons sou nou sê, jy stop elke liewe dag by al die rooi ligte, en eendag ry jy oor een en daar whoop trek hulle jou af. Ek het dit nie gedoen nie, hoor. Wel, ek was nie gevang nie. En ongelukkig. En nou trek hulle jou af en nou sê vir die verkeersbeampte, "Maar ek stop altyd. Ek stop altyd elke keer by elke stopstaan, elke rooi lig, selfs as hy geel is, partykeer as hy groen is." En sê asseblief, laat my gaan. Ek gaan net vir jou sê, hy gaan nie goeie verkeersbeampte wees as hy sê, ag, okay nie, want jy het hom nou oortree. En hier is die ding, dis 'n domino effek. As ek die een oortree, dan stamp het al die domino's om. En die Here sal nie regverdig wees
Hy sal nie, jy sal 'n regverdige regter moet regverdig oordeel. En daarom moet ek en jy volgens daai standaard leef. Nou hier is die groot geheim. En ek dink miskien kan ek hierdie punt afsluit met dit. Moenie jouself vergelyk met ander nie. Moenie in die struik trap om te begeer sodat jy nie op 'n plek kom om te steel nie. Leef binne jou vermoë. Weet jy, liewer 'n ou kar ry sonder ligreëling en jou verhouding is skoon en oop voor die Here as om 'n nuwe kar te ry en jy sukkel om te slaap as gevolg van debiet orders en jy kom in die versoeking om te steel. Amen. Okay, so hou die oog op Jesus, nie op die goed om jou en op mense nie.